Die tyd is amper hier. 'n Tyd van besinning, besluitneming en broederlike samesyn. Goeiedag. Dit is vir my 'n voorreg om die amptelike reëlings vir die Sinode 2026 met u te deel. Ons sien daarna uit om afgevaardigdes van reg oor die land te verwelkom. Die 17de Sinode sitting van die Afrikaanse Protestantse Kerke vind plaas vanaf Maandag 31 Augustus tot Vrydag 4 September 2026 by die AP Kerk Wonderboom in Pretoria. Onthou, die sukses van ons vergadering begin by goeie voorbereiding. Daarom is daar 'n paar belangrike administratiewe stappe wat u moet volg. Alle geloofsbriewe moet voor 30 Junie 2026 aanlyn voltooi word by www.apksinode.com. Dit is regtig belangrik vir die beplanning van etes en verblyf. As dit nie voltooi is nie, kan ons nie vir u voorsiening maak nie. Nadat u aanlyn geregistreer het, druk die geloofsbrief uit en laat dit deur die voorsitter en skrywer teken. Bring hierdie fisiese kopie saam na die sinode. Registrasie op Maandag 31 Augustus begin om 9uur. Maak asseblief seker u is voor 11uur geregistreer om u stemreg tydens die sinode te verseker. Die koste vir die sinode beloop R3000 per afgevaardigde, wat die sakelys en alle etes insluit. Verblyf by lidmate kan ook gereël word teen 'n nominale fooi. Die sakelys is vanaf 29 Junie aanlyn beskikbaar. Bestudeer dit asseblief vooraf, aangesien ons dit as gelese sal beskou tydens die sitting. Soos gebruiklik is die kleredrag vir die sitting 'n netjiese pak klere met 'n das. Ons moedig gemeentes aan om groeteboodskappe of video-seënwense te stuur na direkteur@apk.co.za. Kom ons bou saam aan hierdie belangrike gebeurtenis. Ons sien daarna uit om u in Wonderboom te verwelkom. Mag die Here ons voorbereidings seën.